Baie welkom bij Emanation 5 se online dienst. Ek is so blij jy het aangesluit by ons en jy sal sien, daar is 'n klomp sociale media platforms. Gaan nou op van hulle en volg ons daarop, so dat jy nie verdere inligting gaan mis nie, maar jy kan deel hê daar. Ek wil vandag vir jou sê so dankie vir jou vrygewigheid. Jou vrygewigheid raak letterlijk duisende mense. Die feit dat ons online kan beweeg, en die feit dat ons in soveel huise kan kom, is op grond van jou vrygewigheid. So jy sal sien, daar is 'n link, wat jy kan volg, om te gee en deel te hê daarvan. Die Here sê, in sy woord, is dat God het 'n blymoedige gewer lief, en dat God is 'n beloning vir die wat hom soek. So ek bid, dat jy gaan ervaar, dat God bonatuurlik ook vir jou gaan voorsien. Mag die Here jou seën vir wat jy gee. Sy hart gewys, welkom by die Vader wys. Sy liefde red my keer op keer, my naam is in sy hand graveer, kan nie ophou lekker kry, want die koning dans oor my. Sy liefde oorweldig my, sy arms is oop vir my, my hemelse Vader dans oor my, ja hy, ja die koning dans oor vast, daar is niks wat ons kan skei, sy liefde maak my vry. God is goed, sal ek getuig, dankbaarheid my knieën buig, hier het ek geluk gevind, ek is toch een koningskind. Heere, ons kom nou voor hier en ons sê vir so dankie dat U ons vrede voors is, U ons Heere is, U ons lewe is. En dankie Heere dat ons nou kan bid vir elke ene wat voor 'n berg staan en elke ene wat staan voor 'n situasie wat vir onmoontlik is. Dat genesing sal kom in hulle huis, in hulle liggame, dat deurbraak sal kom. En ons dankie Heere vir U goedheid en U guns in Jesus se naam. Amen. Nou vandag is dit my voorreg om Pastor JJ Ace aan jou voor te stel. Pastor JJ was vir baie jare een van ons kampuspastore. En
Tans is hy en Esther en hulle mooi kinders in Crawley, Louisiana, die pastore daar, by Our Savior's Church. En ons het besluit, dit is nodig om JJ nie net in Amerikaans te hoor, maar in Afrikaans. So jy gaan so geseend wees. Maak jouself reg vir 'n Cajun Afrikaans sprekende persoon, wat deur JJ in jou leven gaan inpak maak en inspraak gaan gee. Geniet het. Goeiedag allemaal, wat een voorreg om weer die woord met julle te deel, hier so uit Louisiana, Amerika. Dit gaan regtig baie goed met my en my gesin, en ek wil sommer net dankie sê vir Pastor Willem, dat hy ons bly deel maak van ons familie in Suid-Afrika, en ek glo regtig dat die woord van God, wat ons vandag gaan deel, vir elkeen van julle 'n deurbraak gaan wees, en dat hy dit sal seën. Ons praat oor die tema bo alle verwagting. Almal van ons hou van 'n goeie comeback story, of 'n underdog story, is dit nie? Of het nou 'n rugby span is, wat ver agter is, en dan so hierso net so na die eind sein geblaasde die wenpunte aanteken, en of dit nou, jy weet, 'n underdog story is, en Cinderella, in Amerika praat van 'n Cinderella story, span wat uit nêrens uitkom, en net 'n perfekte seisoen het, waar hulle elkeen van hulle wedstryde wen, en dan op die einde van die dag die hoofwedstryd, die eindstryd, ook wen, om kampioene, as kampioene uit te tree. Dit is fascinerend om hierdie stories te bestudeer en te lees van hulle, en ons leer baie uit hierdie stories uit. Ons leer dat die onmoontlike moontlik gemaak kan word deur buitengewone omstandighede of pogings. Somtyds is buitengewone pogings nie eers genoeg nie. Somtyds is 'n bonatuurlike ingryping al wat 'n storie wat onmoontlik was kan omdraai in iets wat almal kan inspireer om te sê, is dit moontlik gewees? Jy mag jouself dalk in so 'n situasie bevind. Jy mag dalk voel, Here, help my. Here, ek kan nie meer nie. Here, ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Here, ek wil nie meer nie. Ek wil jou aanmoedig om te luister na vandag se woord. Die Here gaan jou vandag help uit jou gemors uit. Jy gaan vandag uit dit begin uitstap, as jy sy woord sal vat, en dit sal jou eie maak. In die Bybel lees ons van talle sulke onmoontlike situasies wat omgedraai is. En op die einde van die dag wonderlike verhale raak van God se bonatuurlike krag om mense soos ek en jy te help uit 'n gemors uit. Mense soos ek en jy wat aan die einde van onsself gekom het, te help om as oorwinnaars uit die stryd te tree. Nie omdat ons sulke fantastiese kreature is wat net, jy weet, goed haas het, hoe dit kan trek nie, maar eintlik meer oor dat God so 'n fantastiese liefde het en omgee het vir ons as mense. Sien, die woord van God verklaar oor homself dat hy vind vreugde in die voorspoed van sy knegte. En hy staan wakker oor sy woord om dit tot vervulling te bring aangaande my en jou. God sien uit daarna om sy beloftes oor my en jou te laat waar word. En hy verg van ons om hom te glo en om hom te vertrou, ons hand in syne te plaas en dan die volgende stap te vat wat hy vir ons aandui. In die Bybel is daar baie karakters wat deur sulke prosesse gegaan het. En Petrus is een van hulle. En ek wil so 'n bietjie wys oor wat in Petrus se lewe gebeur het om te sien hoe God sy onmoontlike situasie omgedraai het en hom in 'n plek gesit het waar hy sy doel kon uitleef. Julle sal onthou dat Petrus vir Jesus verloën het 3 keer. En na die 3de keer 'n haan gekraai en hy het besef wat hy gedoen het. En die Bybel sê in Lukas 22 vers 62 dat hy buitentoe gegaan en hy het onbedaarlik gehuil. Ek weet nie of jy al in so 'n plek was, wat jy so teleurgesteld was in jouself, wat jy so moedeloos was oor waar jy jouself bevind het. Miskien was dit oor iets wat jy gedoen het, miskien was dit iets oor iemand wat iets met jou gedoen het, wat jou in 'n posisie geplaas het, waar jy nooit gedink het jy so gewees het nie, maar jy is op 'n plek van moedeloosheid, waar jy onbedaarlik huil oor die situasie waarin jy jouself bevind. Petrus was so teleurgesteld in homself, dat hy het self sy roeping laat vaar. Die Bybel sê, as ons verder lees, dat hy teruggegaan het, begin visvang weer. Maar Jesus het ander planne met Petrus gehad. Jesus het hom oor Petrus ontferm. En laat ek vir jou vandag sê, Jesus wil homself oor jou ontferm, sodat jy nie sal opgee op wat hy jou geroep het om te doen nie, sodat jy nie sal die handdoek ingooi en ophou pursue wat God vir jou beplan nie. Jesus herstel Petrus in 2 baie, baie significant maniere. Die een is, hy gee vir Petrus genade, en die ander een is, hy gee vir Petrus sy gees. Kom ons kyk vinnig. Lukas 24. Ek lees dit uit die Passion vertaling, want het sê iets oor die omstandigheid waarin Petrus homself bevind het.
Dit vertel van toe twee Emmaus toeristen, wat op pad was naar Emmaus toe, op die pad eindelijk saam met Jesus gestap het in die richting, en Jesus het met hulle gepraat oor homself, wat in die dood opgewek het, maar hulle is nie bewust daarvan nie, en hulle vind toe wat Jesus oor praat, so indrukwekkend, dat hulle hom vra om asseblief te kom kuier by hulle in die dorp Emmaus, en Jesus weet, laat gaan sy eie plan om verder te toer, en hy gaan spandeer tyd met hulle, en die Bijbel sê, toe hulle nagmaal gebruik, toe maak Jesus hulle oë oop, en hulle sien wie hy is, en in daai oomblik toe verdwyn Jesus, en hierdie ouens besef net, hulle die hele dag al met Jesus tyd spandeer, en skielik verstaan hulle alles wat hy gesê het, en alles maak sin, en hulle is so opgewonde, hulle besluit, hulle moet hierdie gaan vertel vir die apostels, vir die disciples, en hulle gaan naar die disciples toe, en hulle kry die disciples in Jerusalem, en hulle sê vir, luister, ons het vir Jesus gesien, kan hulle glo, en die disciples sê, ja, is waar, Jesus het opgestaan, maar hoor sê die Passion vertaling dit, het praat van die twee mans wat toen naar Jerusalem toe gaan, hy sê, they left at once and hurried back to Jerusalem to tell the other disciples, when they found the 11 and the other disciples all together, they overheard them saying, it really is true, the Lord has risen from the dead. He even appeared to Peter. En ek vind die vertaling se weergawe daarvan so amazing, want het sê iets van waar Petrus was, nie net in sy eie oë nie, maar ook in die oë van die mense rondom hom. Jy het Jesus verloon. Jy het ontken dat jy vir Jesus ken. Dit was een verskriklike daad wat hy gedoen het, en hy het sleg daaroor gevoel, en ander het half sleg vir hom gevoel oor dat hy dit gedoen het, en Jesus wat aan hom verskyn het, dit was amper ondenkbaar, dat Jesus hom sal eer, vir Petrus sal eer deur aan hom te verskyn, die Petrus wat hom absoluut verloon het, wat in sy gesig basis vir ander gesê het, ek ken hom nie. Hy was die mees onverwachte kandidaat om Jesus se guns te kon beleef, maar Jesus het 'n plan gehad vir Petrus. Jesus het aan hom verskyn, en die punt wat hier gemaak word, is dat as Jesus aan Petrus sou verskyn, hoekom nie aan jou nie, hoekom nie aan my nie? En die punt is, hy sal, want Jesus het 'n plan vir jou leven, en hy is 'n fantastiese God, wat een indrukwekkende plan het vir elkeen van ons, maar hy vra net vir ons om hom te vertrou, en om uit te kyk vir hom, en ons hand in syne te plaas, en saam met hom te stap. Hy wil sy genade en sy gees ook vir my en jou gee, om my en jou te help uitstap uit ons onmoontlike situasie uit. In Johannes 21 sien ons waar Jesus vir Petrus konfronteer met die feit dat hy hom verloon het. En 3 keer vra Jesus vir Petrus, Petrus, het jy my lief? En Petrus begin aan die einde te huil, en hy sê, ja Heer, ek het jou lief, jy weet ek het jou lief. Die actual term vir liefde in daardie context beteken, sê dit eintlik so, jy weet ek brand met passievolle liefde vir jou. En arme Petrus staan daar in Jesus' genade, en Jesus herstel hom in verhouding, in daai oomblik, sodat Petrus nie sou verlore gaan in sy eie verdriet en sy eie bitterheid teenoor homself nie. Luister hierso, jy mag dalk aangejaag het, jy mag dalk foute gemaak het, maar jy mag dalk ook in 'n plek wees waar ander teenoor jou aangejaag het en jou seer gemaak het. Het maak nie saak waar jy jouself bevind nie, God wil sy genade aan jou bewys deur jou te herstel in jou verhouding met hom. God wil jou vandag red uit daai situasie uit. En as jy vandag sal reageer op sy woord, kan jy opstaan in verhouding, opstaan in jou seunskap, opstaan in jou dogterskap, en weer herstel voor hom staan, as een wat in liefde voor hom reggemaak is. Jesus vind nie dit genoeg om vir Petrus net te herstel in verhouding nie. Nee. Daar is 'n doel met Petrus se lewe, daar is 'n doel met jou lewe. Jesus bemagtig vir Petrus, hy geef hom die krag van die Heilige Gees, sodat Petrus nie net in homself as 'n herstelde voor God staan nie, maar dat Petrus kan aangaan om ander mense te herstel. In Handelinge 2 sien ons hoe die disciples by mekaar is, en allemaal met die Heilige Gees vervul word. En soos wat die Gees vir hulle vermoë gegee het, hulle in ander tale begin praat, en die Bybel sê, toe staan Petrus op, en hy spreek die skare met 'n harde stem toe. Petrus wat weghardloop en gaan visvang, wat homself so verkwalik vir hoe hy vir Jesus teleurgestel het,
staan op in homself, maar nie net in homself, hy staan op in die kracht van die Heilige Geest, en hy begin sy doel uit te leef, en hy begin ander mense te help om self reggemaak vir God te kan staan. Wat Petrus met hulle deel is eintlik merkwaardig, want wat hy met hulle deel is hulle eie foute. Hy sê vir hulle hoe het hulle die Seun van God gekruisig. Is amper ondenkbaar. Jy het die Seun van God is aan jou hand doodgemaak. En toch sê hy vir hulle, nou het Jesus vir jou die geleentheid gegee om tot inkeer te kom en sy genade te ontvang, zodat hy ook kan oprig weer as sy Seun. In Handelinge 3 is vir my die mooi prentjie. Nou stap Petrus saam met sy mede-disciples, volkome herstel. Hy stap voorbij een bedelaar deur die hek, die ingang wat genoem word, the gate beautiful. En die mooiste ding gebeur daar so. Petrus saam met Johannes kyk nou die man wat vir hulle vir geld vra. Hy sê vir hom, luister, ek het nie veel geld nie, maar dit wat ek het, gee ek vir jou. In die naam van Jesus, met die autoriteit wat Jesus aan my toevertrou het, sê ek vir jou, staan op en loop. En hy man staan op en hy loop. Petrus word herstel op so'n wonderbaarlike manier. Hy word bekrachtig tot die punt waar hy ander mense begin herstel. Jesus' plan met jou is nie net dat jy moet deur maak waardeur jy tans gaan nie. Sy plan is dat deur wat jy survive op hierdie stadium, deur dat jy deur kom en oorwinnend uit dit uittree, jy ander mense kan help om oorwinning te bekom. Hy wil jou hervestig en bemagtig sodat jy jouself nie net sal bly bevind waar jy nou is nie, maar ook nie dat jy net deur dit kom nie, maar dat jy ander mense help om te herstel, ander mense help om oorwinning te kan hê hulle self. Dis twee stories wat ek vinnig met julle wil deel. Die een is 'n COVID story en die ander een is sommer net 'n algemene genesing story. Een van ons gemeentelede bel my, sy is op pad na haar suster toe. Haar ma het sopas 2 keer dood gegaan, hulle het al 2 keer in die hospitaal weer lewendig gekry. En sy en haar sussie het tot besluit gekom dat as haar ma weer gaan doodgaan, dat hulle nie die keer gaan probeer om haar terug te kry nie. Haar ma was siek en hulle het besef dat haar lichaam dalk nie mag herstel as sy weer sou doodgaan nie. En so hulle besluit baie moeilike keuse maak dat hulle haar sal laat gaan. Sy is op pad na haar ma toe, bel my, sê, bid asseblief vir ons. Ek voel in haar oomblik, voel ek die Here sê, daar is 'n buitengewone omstandigheid wat gaan gebeur, wat gaan maak dat hierdie vrou dit maak. Ons bid en ek bid oor haar en ek sê, ek bid dat die personeel buite die norm sal optree. Ek bid dat hulle die idee wat in hulle koppe kom om iets te doen wat nie medies noodwendig verstaanbaar is nie, maar die gedagte sal kom en hulle gaan dit vat, hulle gaan optree op grond van dit en dit gaan die deurslaggewende effek hê dat haar ma gaan herstel. Ons hoor later dat een van die verpleegsters staan langs haar ma besig om vitals en daai tipe van goeders te meet. En sy voel by haarself, sy moet 'n FaceTime oproep maak na die mense toe, sodat die ma en haar dogters met mekaar kan praat. Die ma is op 'n mespunt tussen doodgaan en lewe. En sy sit die FaceTime oproep voor hierdie vrou, en hierdie vrou kan met haar oë kommunikeer tot haar dogters, wat vir haar sê, hoe lief hulle vir haar is, hoe trots hulle op haar is, hoe hulle vir haar bid. En soos wat sy praat, en soos wat hulle vir haar bid, word daai vrou beter. En die dokters en almal sê, na die tyd, dis as gevolg van daardie oproep, dat daardie vrou die wil gekry het om te leef. Daardie vrou is vandag uit die hospitaal uit, volkome herstel, en sy is 'n wonderwerk. Sy is 'n wonderwerk van wat kan gebeur as God se idees inkom, God se ontferming inkom en sy bonatuurlike ingryping kom met 'n idee wat 'n situasie omdraai wat onmoontlik was. Volgende storie is 'n man wat op 'n jong ouderdom 'n heupvervanging moet kry. En sy heup het sulke uitgroeisels gemaak wat teen sy spier druk wat ongesaglike pyn veroorsaak vir hom en die dokters het vir hom gesê ons kan nie daardie uitgroeisels enigstens uithaal nie want daar is soveel bloedvate rondom dit dat as ons enigstens aan dit begin sny dat jy letterlik sal uitbloei op die operasietafel, ons sal nie die bloeding kan beheer nie en jy sal doodgaan op die operasietafel. Maar hy is daar om 'n heupvervanging te kry
en die heupvervanging en alles wat hy so deurgaan, gaan nog steeds sy pyn wegvat nie, en sy pa vra ons om te bid vir die heupvervanging, en ek voel in die oomblik, voel ek, maar daar moet iets wees wat kan gebeur, en ek voel op die oomblik, voel ek die Here sê, hulle gaan oopsny, hulle gaan inkyk in sy situasie, en het, daar waar hulle dit ondersoek in die oomblik, gaan hulle weet, hulle gaan iets beters kan doen, as wat hulle beplan het vooraf. En ek bid daar so, en ek bid saam met hulle, ek sê vir hulle, hulle gaan in die operasietafel, gaan hulle sien dat hulle kan iets doen, en ek bid nou dat hulle daar die risiko sal vat, dat hulle daar die idee sal volg wat die Here vir hulle wys, en dat hulle daar goed sal uitsny. En dat hulle meer sal kan doen, as wat hulle aanvankelijk beplan het om te doen. Ons kry die uitslag na die tyd, dat hulle kon al daar die uitgroeisels verwyder, en dat hulle vir hom 'n volkome heupvervanging kon gee, met die pyn verwydering, wat sy lewenskwaliteit 100% gaan verbeter. 'N onmoontlike situasie, wat net deur 'n bonatuurlike ingryping, 'n idee wat van God afkom, wat gebek word deur gelowiges se gebed, en saamstem, wat 'n man se lewe verander. Jesus staan reg, om sy beloftes teenoor ons te verwesenlik. Jesus staan reg om jou in jou situasie te ontmoet, en hy staan reg om wonderwerke uit te voer, sodat jy kan deurkom, sodat jy kan survive waar jy is, maar ook sodat jy op die einde van die dag oorwinning sal uittree, bekragtig genoeg om ander te help, om uit hulle situasies uit te tree. Ek wil jou uitnodig, net daar waar jy nou sit, net daar waar jy besig is om te luister, reik uit na Jesus, sê vir hom ja Here, vat sy hand, vra vir hom nou, Here vat beheer, ek weet nie hoe nie, maar vat beheer, ek glo in jou, ek weet jy gaan dit doen, wys my net die volgende stap vorentoe, en hee die guts om my stap saam met hom te vat, hy wil jou uithelp, vertrou hom, jou comeback kan nou begin, jou underdog story kan nou begin, as jy uitreik in geloof en Jesus vertrou. Ek hoop hierdie bemoedig jou, ek hoop dit inspireer jou, om soos Petrus ja te sê vir Jesus, as jy Jesus' hand nou vat, jy hom glo, jy saam met hom stap, gaan hy jou deur hierdie tyd lei. Hy sal vir jou wys waar om te volg. Kom ons bid saam. Vader, ek dank U dat U die God van die bonatuurlike ingryping is. Here, wat bo alle verwagting mense van toentertyd al deur situasies lei wat onmoontlik is om deur mense herstel te word. Here, ek dank U dat vandag nog, Vader, U onmoontlike situasies omdraai as ons net gewillig is om die risiko te vat om U te glo, die idee wat U vir ons gee, daai stap te vat, dit net te spreek en dit net te gehoorsaam. Ek bid vir elkeen wat hoor, wat elkeen wat luister, Here, dat hy sal en sy sal uitstep in geloof en net U hand vat en net daai eerste tree vorentoe gee en sien hoe U hulle genade bewys en hoe U hulle bekragtig vir 'n oorwinning van nou af vorentoe. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Was my voorreg om met julle te deel. Mag God julle seën. Lekker dag verder. Teen alle verwagtinge kan die Here kom en hy kan teen die verwagting wat mense en ander het, kan hy 'n wonderwerk storie soos JJ vertel het, ook in jou lewe vertel. So ek wil vir jou vra, gaan vat hierdie woord en gaan deel dit nou met iemand. En dit is so maklik, jy share dit net en dit gaan iemand anders se lewens ook aanraak. So mag die Here vir jou seën, mag sy genade by jou wees en ons sien jou binnekort weer.